Ek het al 'n paar vrae gekry oor hoeveel gewig ek verloor het in hierdie 9 weke op my Mounjaro Tirzepatide GLP-1 journey. Okay, so ek gaan 'n before en after video insit, laat ons net ook die prentjie daarvan kry. TikTok wil nie allow dat ek van my foto's insit nie. Hy maak dit nie 'n opsie nie. So ek het nou maar 'n videoetjie gaan trek van 'n before en after. Okay, so daar's net 'n idee. Ek het al 8 kilos verloor op hierdie JHKCU en dit is normaal om stil te gaan staan en net sentimeters te verloor. Dit is heeltemal normaal. Maar ek het nie net die gewig verloor nie. Ek het my confidence teruggekry. My vel lyk beter, alhoewel ek ook nou 4 weke op JHKCU is. My kopseer is beter, ek voel beter, ek het meer beheer oor wat ek eet. Die cravings het my beheer. Ek kon nie nee sê vir sweets nie. Ek het my verslind aan sweets en die oomblik toe ek op Tirzepatide geklim het, toe het dit heeltemal weggegaan. En ek is so dankbaar en ek sê dag spyt nie. Ek was so bang om dit te begin. Maar ek is regtig nie spyt nie. Wat wel vir my gesê was, jy moet eet om gewig te verloor en andersins as jy nie gaan eet nie, gaan jy sleg voel en jy moet water drink. So ja, ek wou maar net 'n before en after gesit het. Die eerste video is obviously 'n before en die tweede een is die after. Dan kan julle ook net sien.